Goedemorgen, mijn naam is Ilse van der Merwe en ons maak vandaag ricotta nudie. Nou, als jij niet weet wat nudie is, dit is iets baie naby aan gnocchi. En als je niet weet wat gnocchi is, ga kijk het op. Het tel onder die pasta familie en is een fantastische Italiaanse dis. Ik zou zeggen, dit is definitief mijn gunsteling nieuwe Italiaanse dis wat ik gevind het in die afgelopen jaar. So ek gaan jou nou precies wijs hoe om dit te maak. Die hoofbestanddeel van nudie is ricotta kaas. So ons gebruik omtrent 2 koppies. Ek sou sê is gewoonlik 2 houertjies ricotta kaas in die houertjies wat jy in Suid-Afrika kry. Ongeveer 500 gram. En hierby sit ons 'n halwe koppie meel. 'N halwe koppie geraspte parmesan kaas, maar jy kan ook grana padano gebruik, maar gebruik 'n goeie kwaliteit want dit maak 'n groot verskil in smaak. En dan 1 hele eier plus 'n eiergeel. En lekker baie sout en peper. En nou gaan ek dit net meng. Kan dit met 'n vurk meng, jy kan dit met 'n lepel meng, jy kan dit ook met 'n klitser meng, maar jy hoef nie enige spesiale gereedskap hiervoor te hê. Op hierdie stadium sal jy sien die mengsel begin so half bymekaar kom. Dit is 'n klammerige deeg, so moenie skrik nie. Dis nie iets wat jy in balle kan rol of kan sny nie. Dis iets wat jy met lepels bymekaar gaan vorm. Nou, daarvoor het jy 2 gewone eetlepels nodig en die tegniek is letterlik as volg. Jy vat 1 skeppie op jou lepel en jy maak dit net so gelyk. Gaan nog 1 maak. En gewoonlik van 1 mengsel kan jy omtrent 30 nudie balle kry. Dit vat so 'n paar minute om dit alles te maak, maar dit is regtig waar die moeite werd. En die ander ding is ook, jy sal sien dis heelwat groter as gnocchi. Maar as jy dit gaan proe, dis regtig besoveer lig met ons so min meel in. So jy kry regtig 'n ongelooflike effek. Nou ons gaan hierdie net soos pasta in 'n groot pot kokende water kook. Jy gooi 'n bietjie sout in en dan gaan ons hulle net so sagkens van hierdie plaat af net daarin rol. En ons gaan dit vir 4 minute lank kook. Intussen het ek ook 'n baie eenvoudige pomodoro sous gemaak. Jy begin dit met 'n bietjie olyfolie en fyn gekapte knoffel. Sit jy 1 of 2 blikkies fyn gekapte heeltomaties in. Met ander woorde, jy koop die heel blikkies heeltomaties. Jy maak dit fyn en gooi dit by. 1 lepel suiker en 'n bietjie sout. Dit is baie eenvoudig. Jy laat dit prut vir so 5 tot 10 minute. En hierdie nudie is nou reg om uitgehaal te word. Jy gebruik net 'n lepel met gaatjies in sodat die water kan dreineer. Ek gee gewoonlik omtrent so 6 tot 8 nudie balle per persoon vir 'n hoofmaaltyd. Jy hoef nie 'n pomodoro sous daarop te sit nie. Jy kan ook 'n heerlike salieboter maak wat jy van breinboter en salieblare maak. Hier is nou die nudie netjies uit die pot uitkom. En dan gaan ons 'n klein bietjie van hierdie pomodoro sous boorsit. So hierdie is 'n egte Italiaanse dis wat ware gemakskos is. Soos ek sê, is een van my gunsteling nuwe geregte en ons eindig dit af deur net nog 'n klein bietjie grana padano kaas op te rasper. Ek hou van 'n fyn gerasperde grana padano kaas. Jy kan ook Parmigiano Reggiano gebruik. Enige ander goeie verouderde kaas. Daar's dit nou. Ricotta nudie met 'n pomodoro sous.